drie digters wat onmiddellik by my opkom as ek dink aan vrouens wat my geïnspireer het. En die eerste is Solf, seker te obvious, maar Auntie Krog. Ek kan nie aan enigsins aan poesie dink sonder om aan haar te dink nie. Ek dink sy is vir my a force of nature, is die enigste manier hoe ek haar kan beskryf. En die groot inspirasie vir my wanneer dit by haar kom is veral hoe sy haar gedigte voordra en die teenwoordigheid wat sy is wanneer sy op 'n verhoog is en daai gedigte wat op papier al klaar so lewe het, regtig, dit raak elektries, dit raak soos iets wat uit die grond uit opkom. En dan die ander twee waaraan ek dink is Petra Miller. Ek is mal oor die lewe in haar werk. Dit is asof daar gittertjies groei in haar gedigte. En dan is ek ook gek oor Melanie Grobler. En ek weet, daar was 'n reuse hoe haar so rondom 2004 of wanneer met haar bundel Die Waterbreker en die plagiaat met die gedig van Anne Michaels. Maar dit is miskien ook omdat ek werklik baie lief is vir Anne Michaels en ek is eintlik net bly daai werk van Anne Michaels het via Melanie Grobler in Afrikaans ingekom. Dit is jammer hoe daai ding uitgespeel het, maar ek dink as jy dink aan die soort bundel wat ek gemaak het, dan sal dit sin maak dat ek hou van mense wat ander mense se werk oorskryf. Dit is vir my 'n wonderlike ding. Klou. Ek wil my hande om 'n kaktus of Turks vy vou, 'n anemoon in my mond hou. Ek wil in 'n doringboom slaap met 'n eystervark in my arms. Ek wil leer hoe om jou. Ek wil 'n professor word in die wetenskap van stekels. Ek wil jou doringappel, doringpeer, stadig maar seker afstomp, seekastuiing, stekelrog, dennebos. Ek wil jou bot hê en onskerp. Armadil akedus, my doring lavanaald, as dit onmoontlik is, sal ek wil sag raak, myself spons maak, sodat ek aan jou kan klou, sonder gevaar van 'n steekwond deur die long.